Die ergste, die eerste vinnige kom ek help jou in die nood van die storm is nou verby. Die stroom van besigheid is vanmôre weer besig om te beweeg tussen bome wat nog hier en daar lê en tussen sinkplate wat nog hier en daar lê, en skielik nou is die realiteit daar. Ons moet aangaan, ons moet werk, maar daar is nog steeds mense wat bitter seer het. En nou wat nou gebeur is, help my gou-gou met 'n tank vol diesel, help my gou-gou net met 'n paar rand om swaar masjinerie te huur om my goeders te skuif, help, ek het net nie nou geld om kontrakteur te kry om die boom van my buitegebou se dak af te kry nie. Ek moet my arbeiders nog 'n dag of twee werk afgee. Hulle is nou al 3 dae weg en sonder hulle dagloon, maar hulle moet net ergens stukkies plastiek oor hulle huise kry. Meneer, help my asseblief net met 'n paar rand. Ek moet kos gee, ek moet my kinders by die dokter kry. So ek kan nie vir jou 'n rand en sent gee nie. Enige bedrag op hierdie stadium hiernatoe sal baie welkom wees. Help asseblief met wat ook al julle kan. Ons sal julle op hoogte hou hoe ons dit gebruik.